Fontein van lewende waters word wat opborrel en leef bring. Ek wil vanmôre vir u sê, in my gees ervaar ek dat daar soveel fonteine waar die oog verstop het. U weet wanneer 'n mens bietjie koud word, wanneer jy nie meer so aktief besig is met die dinge van die Here nie en jy begin ander dinge doen. Mense, en dan kom allerlei goed en hulle kom verstop daardie oog. En daar's nie meer 'n konstante vloei nie. Ek wil vanmôre die Here vertrou dat elke oog wat toe is, vanmôre deur die dunamis-krag van God oopgeskiet sal word en dat daai lewende waterstroom daar uit jou binneste sal opborrel, daai fontein sal opborrel en dat daai fontein lewende waters na buite toe sal wees en die woord in Johannes 7 in vervulling kom in elke een van ons se lewens. Mense, luister, en strome van lewende water sal uit jou binneste vloei. Hoekom? Want omdat jy in die Here glo, soos die woord sê. Amen. Mense, die Gees van die Here produseer 'n sywaartse uitvloei van lewende waters wat uit jou uitvloei. En dit raak mense aan.